Die Johannesburgse Balletgeselskap het die afgelope week die ballet Coppelia in Bloemfontein opgevoer. Druk jouself elke dag. Even as jy al in die performances is, oefen jy nog steeds vir jou volgende show om dit beter te maak of as jy gesukkel het met iets om dit volgende keer reg te kry. Dit is lekker om met die rol te speel. Jy kan elke dag iets anders doen daarmee. En dis lekker. En daarom het ons besluit om na een van die land se mooiste teaters te kom, die Sand du Plessis, waar ons Coppelia wou opvoer met volle stelle, mooi musiek, die hele geselskap, nie net hoogtepunte van 'n ballet nie, maar 'n vollengte ballet. En waar ons dan ook die kinders van Bloemfontein en van die ander omstreke in die produksie insluit. So ons het van die jong kindertjies van die area in die produksie ingesluit en ek het ons artistieke direkteur Ian McDonald gevra om spesiaal een van ons danse te koreografeer vir ons senior dansers van die Vrystaat. Ek wil ballet leer. Want dit is lekker om ballet te doen. Elke persoon in die company doen iets anders elke aand. So jy speel nie net een karakter nie. Die deel van die tyd doen jy 3 of 4 karakters en ons change like elke dag. Ons is in 'n land in Germany en ons doen hulle stukkie danse en so iets. So ja, elke een is baie, baie verskillend. Dit is vir ons 'n passie. So ons werk baie, baie lank om 'n produksie soos die bymekaar te kry, omtrent 2 tot 3 maande van 8 ure dag se repetisies. Ons werk met baie jong kinders in die produksie. Ons werk met ons professionele dansers. Ons het jong dansers van ons akademie in die produksie ingesluit. En dit is werklik harde werk vir die artistiek direkteur en sy span om die hele produksie bymekaar te bring, om seker te maak dat al die los lyntjies bymekaar gebind word, om ons dansers op 'n standaard te kry wat werklik wêreldklas is. Ons hele strewe is om die volgende 5 jaar in ons kategorie, op ons grootte van 'n geselskap, in die top 10 van die wêreld te wees. Ons saamwerk. Ons is gelukkig dat die stad van Johannesburg begin om die geselskap te befonds. Ons is baie gelukkig dat die lotery die geselskap befonds. So daar's meer en meer sulke tipe van goed wat begin wys dat daar 'n ommekeer is in die manier waarop swart Suid-Afrikaners of leiers in ons regering saam met blanke Suid-Afrikaners begin besef dat dit werklik tyd is dat daar 'n plek is vir ballet in ons samelewing.